Welkom vanoggend by Crosstalk, waar ons die kruis neersit in die middel van ons lewens. Ek het gesê dat op Woensdae ek vir julle 'n bietjie iets wil stuur om julle te encourage. In die middel van die week, jou week is voluit in die hardloop. Laat hierdie week klomp goed gebeur. Daar's nog klomp goed wat moet gebeur hierdie week. So dis baie maklik dat jy voel maar ergens moet ek net stop en na iets anders luister. Ek lees die interessante storie van Winston Churchill. Op 29 Oktober 1941 tydens die Tweede Wêreldoorlog het hy by sy skool, Harrow Skool, waar hy op skool was, 'n toespraak gaan lewer. Nou daar's verskillende weergawe van die toespraak. Dit kom basies daarop neer dat hy 'n toespraak gelewer het om die mense aan te moedig. Hy het gesê, "Never give in. Never give in. Never, never, never in nothing, great or small, large or petty. Never give in except to convictions of honor and good sense." Hulle sê blykbaar het hy 'n lang lang toespraak gehad, maar hierdie woorde het die mense aangegryp dat hier in die middel van die oorlog, terwyl die Britse bevolking redelik moedeloos was dit sy boodskap. Never give in. En dis dieselfde boodskap wat ons as gelowiges vir mekaar het. Ek het gister vir julle in ons brief geskryf, Hebreërs 12 in vers 1 en 2, die gedagte dat ons onderresies is en dat hierdie agon, hierdie wedloop, nie maar net 'n vinnige dash is nie. Nou as jy Hebreërs 12 bietjie verder lees en jy kyk na wat vers 3 sê, dan sê Hebreërs 12 vers 3: Hou hom voor oë wat so 'n vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Never give up. Perseverance, om vas te byt, om aan te hou, om op te staan en weer te probeer, sê die skrywer van Hebreërs, is as jy Jesus raak sien op sy troon, maar ook daar by jou. Saam met jou. Ek gaan vandag saam met jou. So hou daaraan vas. Never give up. Mooi loop.